Liewe Tikkie Tokkers, raai wat? Dit is pakkie tyd. Tikkie Tokkers, julle. Ek kan nie wag nie. Tikkie Tokkers, dis 'n kerksak en hier staan God se genade is vir my genoeg. Maar kom ons maak hom verder oop. Tikkie Tokkers, die verpakking is on point. Tokkers, kyk net hoe mooi. En ek het 'n addisionele sakkie hier laat maak. So my waterbottel kan hier in. Ek wil julle wys, daar's nog 'n geskenkie binne. Ek kan nie wag om oop te maak nie. Kyk die bande. Julle, en kyk hier, kyk hier, kyk. Oh! Julle, haar naam is Hanna. Sy is hier op TikTok. So ek gaan haar tag en ek gaan julle gaan sien hoe dit is. Wag, laat ek dit hier oopmaak. Julle, ek is opgewonde. Tikkie Tokkers, en dan die mooiste dankiekaartjie. Thank you for supporting my business. Your order made my day. I hope this package makes yours. Tikkie Tokkers, en julle weet hoe voel ek oor klein besighede. Dis my hart se punt. Dis my eerste geskenkie. Oh, julle. Julle, julle. Hanna, hoe het jy geweet ek soek van hierdie? Oh, kyk hier. Trust in the Lord. Dis alles van my Bybel. Oh, keyring. Oh my word. Is dit nie mooi nie? Dis soos 'n magneetjie. Julle, Hanna, baie baie dankie. En dan is hier nog eene. Julle, dis die mooiste dame hierdie met die mooi. Oh, en koekies. Koffie. En ginger. Hanna, ek wil uit die diepte van my hart uit vir jou sê baie baie dankie. Hierdie sak is vir my kosbaar. Tikkie Tokkers ondersteun haar, die sout van die aarde, en hierdie sak is pragtig. Daar is baie ander sakke ook wat sy maak, so jy kan in kontak kom met haar. Ek gaan haar hier tag, ek gaan haar selfoonnommer hier sit, so julle kan met haar gesels. God se genade is vir my genoeg. Baie dankie Hanna, en ek is baie lief vir julle. Bye.